Hi, goeiemôre. Goeiemôre. Op hierdie nat Sondagoggend. Ons het nog nie kykers nie. Net kyk het ons kykers kry net hierdie groepie stel. Asai. Goeiemôre, môre Fred. Fred Kuter besig om te kyk. Benita Yang, môre, môre julle. Julle sal sien ek is op 'n vreemde plek. Ek kuier 'n bietjie die naweek hierso by my ma in Heidelberg in die Transvaal. En ek het nou my twee selfone hierso geset op in die kombuisie. Julle wil nie sien hoe dit lyk agter die skerm nie om alles die regte hoogte te kry nie. Maar ja, goeiemôre, môre, baie baie welkom. Ek dink ons kan dan maar so lank begin. Goeiemôre, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie week kyk ons na les 4 en ons is besig om te kyk na die sonvloed. En vir vandag, Sondag 17 April, is dit voorbereiding vir die sonvloed. Voorbereiding vir die sonvloed. Natuurlik kyk ons hierdie kwartaal na die boek Genesis, die boek van die begin. Voordat ons verder gaan, kom ons vra net God se seën. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie dat ons so lekker vroeg in die oggend saam kan kom om woord te vat en meer van U te leer. Seën ons asseblief vir vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons gee teksvers. YouTube is af, try again. Facebook probeer reconnect, as ek nie op Facebook regkom nie, sal ek net, YouTube regkom nie, sal ek Facebook sinne oorlaai, op YouTube later, as ek vandag by die huis kom. Maar laat hy maar aangaan reconnecting, daar sê, en een week is live. Hallo YouTube, julle sukkel 'n bietjie om deur te kom, Facebook is daarom nog aan die gang. Maar ons geheeteks vind ons vir hierdie week in Matteus 24 vers 37. Wat sê, wanneer ek die seun van die mens verskyn, sal dit gaan soos in die tyd van Noag. Nou vir Sondag 17 April, voorbereiding vir die sonvloed, vraal ons moet kyk na Genesis 6 vers 13 tot Genesis 7 vers 10. Dit is baie om te lees. Dit gaan basies oor die sonvloed waar God vir Noag sê, hy moet die ark bou. En dan sê God vir Noag hoe hy die ark moet bou, wat hy precies moet gebruik, wat die mates moet wees. En en dan as ons by hoofstuk 7 kom, praat het dan nou waar God vir Moses sê om in die ark in te gaan. En as hy dan nou in die ark ingaan, dan sê hy dan nou 7 dae daarna. En het ook gesê wat hy moet invat en weet, manneke en wyfie, twee pare van die onreindiere, 7 pare van die reindiere. En na 7 dae, nadat hy in die ark ingegaan het en die deur toegemaak is, toe is die ark se deur toegemaak, deur God self natuurlijk. En dit is basies wat het daar so sê. Nou wat interessant is, wat ons hier so in die lesie lees, en ek het dit nie geweet nie, as ons gaan kyk na Moses se mandjie, en ons gaan kyk na Noag se ark en die ark van die verbond, hierdie drie, daar is parallelle tussen hierdie drie. Dieselfde woorde wat gebruik word in Moses se mandjie, word ook gebruik in Noag se ark, word ook gebruik in die verbondsark. En as jy 'n bietjie mooi gaan dink, gaan kyk daarna, die verlossing van die volk is teweeggebring deur in deel, ten minste, Moses wat in die mandjie geplaas is. Moses wat van die verdrinking in die Nijlrivier gered is deur hierdie mandjie, is die volk Israel se verlossing het daardeur uitgekom. En as 'n mens ook gaan kyk na Noag se ark, deur die ark het die verlossing van die mensdom gebeur, en die verbondsark was die verlossingswerk van God ook vir sy volk gewees. Dit ook die teenwoordigheid van God na die volk toe gebring. En dan sien ons in Genesis 6 vers 22, en Noag het dit gedoen, net soos God hom beveel het, so het hy gedoen. So ons sien dat Noag was
gehoorzaam geweest. Hij was ten volle gehoorzaam aan dit wat God gesê het. Ons lees, excuse, in Patriarche en Profete, bladsy 92, lees ons die volgende. God het die ark se precieze afmetings aan Noah gegee en ook gesê hoe die ganse ark gebouw moest worden, tot in die fijnste besonderhede. Die mens met al sy kundigheid kon nie met so'n ongelooflike sterk en duurzame ontwerp voor een dag kom nie. God was die architect en Noach die meesterbouwer. En hier sien ons dat Noachse gehoorzaamheid om die ark te bou was deel van Godse plan van verlossing in die ou wereld. Want stel jezelf voor, sonder Noachse gehoorzaamheid zou die mensdom gered geword het van die vloed af, zodat enig iemand oorgeblij het? Nee. So, dit is nogal interessant. Noachse gehoorzaamheid was deel van die verlossingsplan geweest. Ons sien dan dat Noach is gered, omdat hij gehoorzaam was. Als hij niet gehoorzaam was, nie, het hy in die ark gebouw nie, die vloed zou gekom het, en hy zou ook vernietig geword het. Ons lees in Jakobus 2 vers 20 van hierdie type geloof dan wat Noach gehad het. Een geloof wat omgezet het in werke. En Jakobus 2 vers 20 sê vir ons, maar wil je weet, hoe nietige mens, dat die geloof sonder die werke dood is. En dit is die type geloof wat hij gehad het. Geloof wat saak maak. Ons kyk naar die vraag hieronder. Hulle vraag vir ons, ons kyk na 2 Petrus 2 vers 5 tot 9. 2 Petrus 2 vers 5 tot 9. Hulle vraag die volgende vraag. Hier is twee vraag wat hulle vraag hierso. Die eerste vraag is, waarom is slechts Noach sy gesinsgroepie gered? Waarom is slechts Noach sy gesinsgroepie gered? Tweedens, wat leer een mens uit Noachse verhaal aangaande ons zending om die wereld oor die komende oordeelsdag te waarsku? Nou kom ons kyk wat sê 2 Petrus 2 vers 5 tot 9. En die ou wereld nie gespaar het nie, maar Noach, die prediker van gerechtigheid, met 7 ander bewaar het, toe hy die sonvloed oor die wereld van goddelose mense gebring het, en deur die stede van Sodom en Gomorra tot as te verbrand, hulle tot ondergang veroordeel het en as een voorbeeld gestel het vir die wat in die toekomst goddeloos sou wees en die regverdige Lot gered het, wat hom baie gekwel het oor die losbandige lewe van die sedelose mense, want deur wat hy gesien en gehoor het, het die regverdige man wat onder hulle gewoon het dag vir dag sy regverdige siel gepynig oor hulle wettelose werke. Die Heere weet om die godsaliges uit versoeking te verlos en die onrechtvaardiges te bewaar vir die dag van die oordeel om gestraft te word. Nou die eerste vraag wat dan nou gevra word en die vraag hieronder is, waarom is slechts Noach sy gesinsgroepie gered? Wel, ons moet gaan na Genesis 6 toe, waar die verhaal van die vloed daar so bespreek of vir ons neergepen is. En dit is nou nie die gedeelte, ons moes nou gelees het Genesis 6 vanaf vers 13, maar ek wil vers 9 gelees en dan vers 8. Vers 9 sê so, dit is die geschiedenis van Noach. Noach was een regverdige, oprechte man onder sy tydgenote. Noach het met God gewandel. Ons het eergister gesien, Henoch het ook met God gewandel en hy is opgeneem. Nee? En hier lees ons ook van Noach, dat onder sy tydgenote was hy een regverdige man geweest. Wat van sê, hy was die enigste ene wat getrouw aan God was. En hy het met God gewandel. En daarom vers 8, maar Noach het genade gevind in die oë van die Here, omdat hy met God gewandel het, omdat hy gekies het om gehoorzaam aan God te wees, het hy genade gevind in die oë van die Here. So die vraag is nou weer, waarom is slechts Noach sy gesinsgroepie gered? Want Noach was regverdig onder sy tydgenoot geweest. Hy het met God gewandel. En so moet ons ook met God wandel. Ons leven in die laatste dag, ons leven in die tijd wat Jesus beskryf het in die laatste dag sal wees, soos in die dag van Noach. En ons leven in die tijd en ons moet ook met God wandel, soos het jy nog met God gewandel het en opgeneem is. Die tweede gedeelte, wat leer een mens uit Noachse verhaal aangaande ons zending om die wereld oor die komende oordeelsdag te waarsku? Wel, ons het de verantwoordelijkheid om mensen te waarsku. Ons het de verantwoordelijkheid om Christus naar mensen toe te brengen. Om die waarhede van die laatste dag waarheid,
naar die wereld toe te vat en die wereld daarvan te vertellen, om hulle te waarsku teen die duivel se lokvalle, se leens, se bedrog wat hij pleeg in die kerk, onder die kinders van God. Ons te verantwoordelijkheid, net soos wat Noag een verantwoordelijkheid gehad het, om gehoorzaam te wees, om met die bouw van die aard het ons een verantwoordelijkheid, om gehoorzaam te wees in die uitdra van die evangelie en van die laatste dag waarheid. Matteus 24 stel het baie mooi, Jesus se eie woorde. Lees ons in Matteus hoofstuk 24 en verse 45 tot vers 51. En dis waarmee ek vanmorgen gaan afsluit. Aan YouTube bly afgaan, maar het reën hier soos bietjie onweer, so dit kan ook die rede wees. Ok, maar Matteus 24 vers 45 tot 51, wat is ons verantwoordelijkheid? Wat 'n rol speel ons? Luister hierna. Wie is dan die getrouwe en verstandige dienskneg, vir wie sy Heer oor sy diensvolk aangestel het, om hulle hul voedsel op tyd te gee? Gelukkig is daar die dienskneg, vir wie sy Heer, as hy kom, op hierdie manier besig sal vind. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal hom oor sy besittings aanstel. Maar as daar die slechte dienskneg in sy hart sê, my Heer, tel hom om te kom, en hy sy mede dienskneg begin slaan, en saam met die dronkaars begin eet en drink, dan sal die Heer van die dienskneg kom op 'n dag dat hy dit nie verwag nie, en op 'n uur dat hy dit nie weet nie, en sal hom pynig en hom 'n deelgenoot van die geveinses maak, daar sal geween wees en geknars van die tanden. Jy sien daai spreekwoord wat sê, ledigheid is die duivelse oorkussing, is baie waar, is ons nie gaan besig wees met die werk van die Heere nie, gaan die duivel seker wees, ons is besig met die eie ek, met die wereldse dinge. Kom ons bid, Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie prachtige oggend, waar het so lekker reën daar buiten, en Heere, waar ons weer eens kon sien, Heere, dat U genade so groot is. Hemelse Heere, ons wil U vra, dat U ons asseblief sal help ons wat lewe in hierdie laaste dag, dat ons met U sal wandel, dat U Gees by ons sal aandring, Heere, dat ons die dinge van die wereld sal versaak, die tyd wat ons spandeer in nietige dinge, ieder sal spandeer, Heere, om U woord te studeer, om U woord te verkondig. Mag ons ligte wees daar buite, Heere, vir 'n donker wereld. En Heere Jesus, mag U asseblief gou kom en ons huis toe vat. Ons bid asseblief in Jesus se naam. Amen. Daar is hy. Ons het 3 kykers op Facebook, op YouTube, het ons 1 like en 0 kyk, want dit wil voorkom, hy het baie uitgesny hier so by YouTube, sorry julle, ek weet nie wat die reën is, wat die reën is, of die netwerk hierdie kant nie, maar dinge lyk my het recht gegaan hier so, en Robert het gesê, môre allemaal, Benita het gesê, ek gaan nou nie allemaal se kan lees nie, ek weet nie wat met die foon te doen nie, want ek maak die kamera toe as ek daar skrou, oei, hier is 'n paar ouwens wat, ja, maar hy skiet hier elke keer weer terug, as ek hom wil opskrou om te kyk wat die ander gesê het, so ek vraag verskoning, elkeen wat goeiemorgen gesê het, goeiemorgen julle, baie baie dankie die soms ingeskakel op hierdie vroeë sondagmorgen, en baie dankie ook vir elkeen wat inskakel dier die rest van die dag, mag julle elkeen ryklik geseën word, tot volgende keer, godsryke seën. En nou gaan die liedjie nie speel nie, ek moet hom nou stop, ek moet net eens uitvind waar stop een mens om, as hy,